eerste dienst in Afrikaans aan te bieden. En ja, ik heb alle hulp van hier nodig. Om mijn mindset weer terug te krijgen in Afrikaans. So, wees maar met mij. Ons is bezig met die reeks Here die geneeser van ons gebroken harte. En voor ik aangaan met die woord, ons moet verstaan, ons bestaan uit geest, een ziel en een lichaam. 1 Tessalonicense 5 vers 23. Sê dat hy ons geest, ziel en lichaam sal heilig voor sy wederkomst. Ons weet ons geest is geheilig. Maar die oomblik is Jesus Christus aan die saligmaking verlosser, is hy daar. Jou geest is perfect, jou geest is verseël deur die Heilige Geest. Niks kan meer inkom nie. Sê maar wat is ons ziel? Sê ons ziel is ons emoties, ons gevoelens, ons karakter, ons hart waar die Bijbel van praat. Ons vijf sintuie werk deur ons emoties, ons gedagtes. Dit is ons ziel. En hy lichaam is hierdie boks, die tent wat Paulus in Korintiërs van praat. Hy sê, maar vir hierdie lichaam, vir hierdie tent, vir hierdie boks, om te beweeg, om enigiets te doen, waar kom het vandaan? Kom uit die siel uit. Vir my om te praat, moet my siel dit verwerk. En vir my mond sê, vir my om my hand te beweeg, moet my siel vir my sê, wat ek moet doen. En die probleem is, ons siele is verwoes. En hy wil ons weet, hoekom is ons verhoudings, hoekom is die wereld om ons, my vriendskappe, my huwelik, in so'n toestand. Want ons siele is in 'n toestand. En die Here sê, hy wil ons siele heilig, net soos ons geest geheilig is. Sien in Jeremia 1 vers 5, voor ek daar kom, Genesis 1 26, sê die Here, kom ons maak mens, na ons gelijkenis, na ons vorm, gaan ons mens maak. Sien, in Godse gelijkenis, in Godse vorm, is daar geen depressie nie, is daar geen stress, is daar geen verwerping, is daar geen pijn nie. Dis hoe ons gemaakt het. Maar toe kom sonde in die wereld in. En al hierdie goed kom in saam met dit. En ons sit waar ons sit vandag. En hier is nie een mens wat hier sit, wat nie sê, hy het nog nooit in sy siel seer gekry nie. Hy is nog nooit verwerp of pijn of skuldgevoel in sy siel gehad nie. Nie een persoon nie. Want ons lewe in 'n gebroken wereld. Ons is omring deur gebroken mense. En hulle gaan ons seer maak. En ons gaan ander mense seer maak. Dan sit ons met die skuldgevoel. Maar die Here sê in Jeremia 1 vers 5, Nuwe Lewende Vertaling, ek ken jou nog voordat jy gevorm is in die skoot van jou moeder. Voor jou geboorte het ek al jou gekies en aangestel om namens my te praat met die nasies van die wêreld. Sien, hier sê die Here vir Jeremia, ek het 'n plan en vir jou lewe. Ek het 'n doel vir jou lewe. Nog voor jy gebore is, het ek al 'n plan en doel vir jou lewe gehad. En is precies dieselfde vir my en jou. Want hy sê, jy gaan namens my praat. Te wat ek sê, waar kom my praat vandaan? My spraak kom uit my siel uit. En as my siel stikkend is, wat gaan ek praat? Stikkende goed. Gaan ek nie kan praat wat God sê nie, want ek gaan net praat wat in my siel is, want my siel is nie in lyn met God nie, en dan kom ek nie by my plan, en die doel wat God het vir my lewe uit nie, ek vervul nie my doel vir my lewe nie, is net ek wat tekort kom nie, dis ander mense wat ook tekort kom, mense wat op my pad moet wees, wat ek die doel van my lewe moet uitleef, deur hulle, vir hulle, en om hulle te help, maar omdat ek stikkend is om my siel, kan ek hulle nie help nie. Jy sien ons kyk na die Gods manne in die Bybel, Gods vroue, ons kyk allemaal op na hulle, maar dis, hulle het awesome goed gedoen, maar man, hierdie ouens het issues in hulle lewe gehad, hierdie ouens was stikkend, net soos ek en jy. Elia, sien in 1 Konings 18, roep hy die Baal profete op in die berg, en hy sê, maak offers,
Bid aan jullie God dat dat hulle jullie offergawes kom consume. Verteer, daar is hy. Jullie moet maar saam praat vandag, ne? Verteer met vuur. En niks gebeur nie. En hy hou aan hulle spot. En hy sê, bid harder, skreeu harder, miskien slaap jullie gode. En uiteindelik sê, okay, my beurt. En hy gooi water op hy altaar en hy roep vuur uit die hemel uit. En alles wordt verteer deur die vuur. En hy maak al die 450 Baal profete dood. Want dis 'n workout. Glo my. En nou, in 1 Konings 19 vers 1, nou is Ahab, wat noem hom Afrikaans? Wat so goed? Ahab, daar is hy. Ahab, die koning. Julle sal verstaan as ek die Engelse naam sê. Julle ken hom ook. Ahab, die koning. Gaan hy huis toe. Sê vir sy vrou Jezebel. Dis wat Elia gedoen het. Sê maar, julle ken die story. Wie die broek in die huis gedra? Jezebel. Wie was ons stel om die broek te dra? Ahab. Hoekom het hy in die broek gedra nie? Want daar stik in sy siel. Ons sit in die huwelike vandag, waar die vrou die geestelike leiers in die huis is. En die mans sit agteroor. En hy is veronderstel om die koning van sy huis te wees. Maar is tyd dat jy julle broek terugkry. Op 'n goddelike manier. En vrouens, dat jy onderdanig wees julle man op 'n goddelike manier. Maar het gebeur net as my siel in lyn is met God. Dan kan ek my posisie en my plan wat God het vir my huwelik begin invat. Maar ons huwelik is die mekaar, want ons siele is die mekaar. En ons huwelikse planne is nie wat moet wees nie. En ons doen hy Ahab en Jezebel in ons huwelike. Maar dis kom, dis wat hy sê. Elia het baie bang, want sy het vir hom gesê, ek gaan jou doodmaak. Jy môre gaan ek doen wat jy en die Baal profete gedoen het. Gaan ek jou doodmaak soos jy hulle doodgemaak het. Elia het baie bang geword en vir sy lewe gevlug. Hy het na Berseba, 'n dorp in Judea, gegaan en sy dienaar daar agtergelaat. Hy het self in die woestyn 'n dagreis ver binne gegaan. Hy het toe onder 'n besembos gaan sit en gewens dat hy liewers maar moet sterf. Ek het nou genoeg gehad, Here, het hy gesê. Neem nou maar my lewe, want ek is niks beter as my voorouers nie. Een woord van iemand en hy gee op. En hy wil selfmoord pleeg. Hy is bang. Hy hardloop weg. Hoeveel van ons het 'n woord van iemand gekry? Kan jou ma, jou pa, 'n onderwyser, 'n vriend, wat gesê het, man, jy is useless. Jy is goed vir niks. Jy sal nooit iets wees nie. En daai siel van jou is nog steeds stikkend vandag. En nog steeds vandag doen jy nie wat jy moet doen nie. Jy is op die plek waar jy moet wees nie. Jy doen nie die doel wat God vir jou lewe het nie. Omdat iemand een woord vir jou gesê het en jou siel vernietig het. En nog sit jy. En jy is bang. Jy is vreesvol. Maar hy wil sommer selfmoord pleeg. Here, neem my lewe. Gods man wat hoeveel wondertekens gedoen het. Jona. Jona 4 vers 3 en 8. Here, vat nou my lewe. Ek wil liever dood wees as om te lewe. Dit is beter om dood te gaan as om te lewe. Jesus, hierdie man het issues gehad. Hè? Altwee, nee, ek wil liever dood gaan. Hoekom wil hy dood gaan? Want hy sit met woede. Hy sit met kwaad in sy hart. Hoekom? Want daai manne van Nineve, hulle kan liever na hel toe gaan. Want hy wil nie die woord van God aan hulle gaan verkondig het nie. Dis hoekom hy weggehardloop het. Vers 2 gee ons die antwoord. In die Bybel vir almal. En toe die Here gebid en gesê, Here, tog het ek nog in my land was. Toe ek nog in my land was, het ek geweet dit sal gebeur. Daarom wou ek dadelik na Tarsus vlug. Ek het geweet U is 'n God van wat genadig is. U is 'n God vir mense wat swaar kry.
U is geduldig en U is vol liefde. U vergewe mense se sondes maklik. U sien, nou sit ons in die kerk. En wraggies. Hier kom daai perd nou in die kerk wat my geld gesteel het en gedoen het. En allemaal is vriendelijk met hom. En die pastoor is vriendeliker met hom. En hy verstel om in die hel te wees. Wat soek hy in die kerk? Hoekom is die Here lief vir hom? Jy weet wat hy aan my gedoen het nie. Jy weet wat sy van my gesê het nie. Maar nou is allemaal iewers vriendelik met haar. Hey ja. En ons wil nie die son oor iemand anders te laat sien skyn nie. Oeh, ons groot probleem ons Afrikaners. Here help ons. Want hoekom? Ons siele is stikkend. Ons sit met die kwaad, sit met die bitternis van dinge wat in ons lewe gebeur het. En ons wil nie iemand anders te genade wys nie. En as die Here om genade wys, is nog kwaad vir die Here ook. Dan los ek sommer hierdie kerk en hierdie dinge van die kerk. Net soos Jona. Jeremia. Man, hierdie ouens het issues. Jeremia 20 vers 14 en 18. Ek wens ek was nooit gebore nie. Ek wens die dag toe my ma my gekry het, het nooit gekom nie. Hoekom is ek gebore? Hoekom kry ek net seer en swaar? Hoekom misluk alles wat ek doen? Hè? Huh? Great men of God. Dis is hulle issues. Jy sien, jy was dalk 'n oepsie. Onbeplan. Jou pa het jou gelos, jou ma het jou gelos. Jy het dalk in 'n weeshuis groot geword. Hoekom is ek ooit gebore? Niemand is lief vir my nie. Sien, ons sit ons met daai kraak in ons siel. Soos Jeremia. Maar wat het die Here in die begin gesê vir Jeremia? 1 vers 5. Ek het jou geken nog voor jy gebore is, man. Nog voor in jou ma se skoot was, het ek al 'n plan vir jou lewe gehad. Om namens my te praat. Sien, maar nou sit ons met hierdie kraak in ons siel. En ons kan nie ons plan uitvoer nie. Ons kan nie namens God praat nie. Want ek is stikkend in die binnenkant. En ek is te trots om met iemand daaroor te praat. Ek is te trots om vir iemand te sê, want wat gaan die mense van my dink? As ek hier voor in die kerk kom staan en sê, help my Here, ek het 'n probleem. Maar weet jy wat, ons almal sit met dieselfde probleme. Ek sê altyd, as ons net bereid was, Adam en Eva, hoe die Here geskape? Wat het hulle aangehad in die tuin van Eden? Niks. Ek het net die aand gesê, hulle het my naam op hulle self gedra. My naam is Kaal. Afrikaans sê julle het verstaan. Okay. Sien, my naam kom van die tuin af al. Okay, dit ook. Verstaan. En wat beteken kaal? Hoekom is hulle kaal gemaak? Transparency. Kan niks wegsteek nie. Sien, stel dat ons begin oopmaak vir die Here. En sê, Here, man, ek leef in 'n volle wêreld, ek het fout gemaak, daai ding in my gebeur. Help my om van hierdie gebroke siel ontslae te raak. Dawid, Psalm 32 vers 3 tot 4. Toe ek oor my sonde stil gebly het, het my liggaam gekwyn van ellende. Het ek die hele dag lang gekreun. Dag en nag was u hand op my swaar. My krag het verdwyn soos water in 'n somerhitte. Sien, hier kom Dawid en hy sit met hy skuldgevoel. Dis sy belydenis. Dis hoe hy voel oor sy fout wat hy gemaak het by Bathsheba. Sien, soveel van ons sit en ons het dinge veroorsaak wat ander mense seer gemaak het. Sien, ons sit met hy skuldgevoel. Ons sit met hy skaamte in ons siel. En ons wil nie by God uitkom nie. Ons hart loop liewers te weg. Presies wat Adam en Eva gedoen het. En hoekom het hulle weggehardloop? Genesis 3. Adam, waar is jy? Ons gaan wegkruip, Here.
sien, dis wat ons doen as ons opgevoeter het. As ons foute gemaak het. As ons dinge ander mense seer gemaak het. Dan hardloop ons weg van die Here af. In plaas van na hom te hardloop. Sien maar daai skuldgevoel. Dryf my weg van hom af. In plaas van nader. Want hy is die God wat harte herstel. Wat siele herstel. Sien in 1 Konings 19 vers 9 en 13. Elia. Twee keer vra die Here hom die vraag. Elia, wat doen jy hier? Die eerste keer onder die besembos. Die ander keer in die grot. Elia, wat de hek soek jy hierso? Is dit waar jy moet wees? Is dit wat ek jou geroep het om te doen? En elke keer sê hy vir jy, ja Here, ek het dit en dit en dit gedoen, en vir die mense, maar allemaal is nou dood, is nou net ek wat oor is. Selfpity. Voel ek jammer vir myself, want is nou net ek wat oor is. Ek moet nou alles self doen. En vraag die Here vir hom, wat doen jy hier? Dis nie waar jy moet wees nie. Sê dis waar ek en jy sit. As ons nie ons siel uitsort nie, sit ons op plekke, waar ons nie moet wees nie. Maar as gevolg van ons gebroken siele, doen ons dinge wat ons moet doen nie. As ons op plekke en vriende wat ons nie moet wees nie. Ek is in my verhouding, my man of my vrou, op plek waar ek moet wees nie. Kom die vraag, wat doen jy hier? Ek praat nie in die kerk nie. Ek praat hier in jou leven, daar waar jy is. Hoekom sit jy net onder die boom? Hoekom kruip jy in die grot weg? Ek het 'n plan vir jou. Ek het 'n doel vir jou leven. Maar as gevolg van die verwoesting in jou siel, kan jy nie daarby uitkom nie. Dan gaan kruip ons weg. Maar ons dien 'n God wat kom sterf het vir my en jou. Wat kom sê het, ek is hier om die gebroken harte te genees. To bind up the wounds. Julle kan homself translate. Psalm 19 vers 8. Die wet van die Here is volmaak. Dit verkoek die siel. Verfris. As dit 'n warm, warm, warm dag is. En die Here help ons, ek dink dis op pad vir Rustenburg, na hierdie koue somer, ag koue winter. En jy kry daar ijskoue water. Is dit nie verfrissend nie? Is dit nie, saligheid nie? Hy sê, dis wat my woord aan jou siel gaan doen. My woord sal verfrissend, sal saligheid aan jou siel bring. Boodskap sê, dit bring nuwe krag in jou lewe. God se woord bring nuwe krag in my lewe. Ek sien nou weer kans om te doen wat die Here my gesê het om te doen. Hoekom? Want ek is herstel gekom in my siel. Ek begin nou weer doen wat God my gesê het en geroep het om te doen. Ek het krag vir hierdie lewe. Ek het krag om weer aan te gaan. Gaan ons aan, vers 8. Die getuienis van die Here is gewis. Dit gee wysheid aan die eenvoudige. Die boodskap sê, dan sal hulle vol blydskap wees. Sien, waar sit jou blydskap? In jou siel. Sien, as my siel uitgesort is, daar blydskap in my lewe. Maar hoeveel mense loop rond? Kwaad. Loop met hierdie bitternis. Jy kan nie met 'n stok vir 10 mil aan hulle raak nie, dan bal jou kop afbyt. As jy met skeef kyk. Hoekom? Want ons siel is verwoes. Want ons kom nie by God en sy woord uit nie. Ons kom nie by die Heilige Gees uit nie. Ons kom nie by Jesus uit nie. Maar hy sê, as jy daar uitkom, gaan ek jou verkoop. Ek gaan vir jou blydskap in jou lewe gee. Hoekom? Want jou siel, jou denke is nou reg. Vers 11. Wat God wil hê, is vir jou lewe kosbaarder as goud. God sê, dit wat ek vir jou het, is meer kosbaarder as goud. Dis om in jou doelwit wat ek vir jou van die fondasie van die aarde af voorgelê het, in te loop en te lewe. Dit is meer werd as goud.
Maar ons gaan werk 12 uur skofte om goud te gaan uitgrawe onder die grond. Niks fout om te werk nie. Maar ek is bereid om my extra 10 minuten van my eie tyd te spandeer om die goud van Godse woord te gaan uitdelf nie. Die pastoor en die daily devotions moet dit vir my doen. En ek sê nie om in die kerk te kom nie. Ek sê my nie dit luister nie. Dit is nie goed genoeg nie. Jy moet gaan delf vir die goud. Dit is baie meer werd as die hele hoop suiwer goud. Om Godse wil te doen, bring groter vreugde as die soetste hening wat daar is. Weer eens, waar is het vreugde? Waar is het jou vreugde? In jou siel. Sien, as ek Godse wil doen, dat is my siel, is daar vreugde in my siel. Hoekom? Want ek begin in sy wil en sy woord in stap, my herstel begin in my siel begin kom. Ek het vreugde in my lewe. Vers 13. Ongelukkig sien een mens nie altyd die dinge raak wat jy verkeerd doen nie. Hy vergewe al my foute waarvan ek nie weet nie, want ek het gedoen het sonder dat ek besef hoe verkeerd het is. Ek wil gou vir die engel sê, gaan nou vir jou verduidelik. Without a revelation light, how will I ever detect the waywardness of my heart? Jy sien, so verkeerd doen ons dinge. Ons maak mense seer. Ons weet nie hoekom nie. My ma en pa van julle ken, is geskei toe ek 1 jaar oud is. Toe trek ons Johannesburg toe, gaan bly ons met my ouma en my oupa. En hy sê jaar is my oupa oorlede. So ek word groot sonder geen man in my lewe nie. En ek het statistieke, wat reg oor die wêreld is van die verwoesting van kinders wat sonder pa groot word. 95% van alle kinders wat selfmoord pleeg, moet hulle 'n pa het nie. 90% van alle kinders in gevangenis, omdat hulle pa het nie. 90% van alle kinders op seks, drugs en al die goedes, omdat die pa in die huis is nie. Sien die pyn, die verwerping. Want ons siel is die mekaar. Dan gaan soek ons verkeerde plekke om het reg te maak. So nou kom ek, en ek uit verhouding, uit huwelik en alles is een gemors. En ek kom tot die slotsom. Yes, jy het lang vrou mense in die wêreld, is die mekaar. Ek het mannen, jy nie nou sê amen nie, is jy nie moeilikheid. Maar waar leer die probleem? Daar nie, kyk voor jou. Waar leer die probleem? Leer dit by die vrouens? Nee. Probleem leer die diep in my hart. Sien, maar toe ek begin met die woord, met die waarheid, met die Heilige Gees, die gees van waarheid sê die woord. Ek is die lig en die waarheid. Die woord is die waarheid. Toe ek die waarheid en die lig in my lewe, in my hart begin inskyn, toe sien ek, maar daar is die wortel van die probleem. Die probleem lê nie by die vrouens nie. Die probleem lê in my hart. Die probleem lê in my siel. Sien, as ek ons siel begin blootstel aan die waarheid van God en die Heilige Gees, dan kom daar genesing. En dan besef ek wat ek doen en hoe ek ander mense seer maak, hoe ek ander mense se lewe verwoes. Het iemand vir my 10 miljoen rand? Steek het gauw jou hand op. Ok, 5 rand? Kan iemand my 5 rand gee? Dankie Veronica. Hoekom kan julle vir my nou 5 rand gee, nie 10 miljoen nie? Jy kan net gee wat jy het. As ek 'n gebroke, stikkende siel het, wat gaan ek gee? Sien, wat het die Here ons geroep om te doen? Gaan maak disippels van alle nasies. As ek 'n gebroke stikkende siel het, wat gaan ek doen? Ek gaan gebroke stikkende disippels maak. Pastor Frans het die skripture gekwoteer, Spreuke 13 vers 21. 'N goeie man los 'n nalatenskap vir sy kinders, se kinders. Toe vra ek in die eerste twee dienste gevra, wie van julle wil graag julle kinders hê, moet drug addicts word, prostituut word, mense verkrag, mense moet doodmaak, steek gou jou hand op.
sien, as 'n goeie man 'n nalatenskap los vir sy kinders en kinders, wat doen 'n slegte man? Wat doen 'n gebroke man? Niks. Sies ek 'n gebroke persoon is, gaan ek 'n gebroke nalatenskap los. Sien, my en jou lewe affekteer twee generasies. Die woord sê dit, hoe weet ek nog? Wat sê Paulus in 2 Timoteus 1 vir Timoteus? Die geloof wat ek in jou sien, het ek eerste in jou ma Louise gesien en jou ouma Eunice. Waar kom Paulus se geloof, Timoteus se geloof vandaan? Kom uit sy ouma uit. Twee generasies. Sien, as ek sit met hierdie gebrokenis in my siel, gaan dit my kinders en my kleinkinders affekteer. En as hulle uitdraai, so ek nie wil hê hulle moet uitdraai nie. Here, hoekom? Wat oor die Heer aan die hart deur van my hart geklop het, om my siel uit te sort, toe sê ek te trots om vorentoe te kom, en sê, ek het die issue, Here. Ek sê ons altyd, ons probleme is nie ons grootste probleem nie. Ons grootste probleem is om te erken, ek het 'n probleem. Want ons het soveel trots in ons. Erken, ek het 'n probleem. Want die Heer het kom sterf vir ons probleme. Psalm 19 vers 15. Laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart welbehaaglik wees voor die aangesig, Here, my rots en my verlosser. Laat die woorde van my mond en oordenking van my hart die Here vreugde bring. Maar as my siel stikkend is, watse woorde gaan uitkom? Watse oordenking is in my hart? Psalm 23 vers 7. Soos 'n man dink in sy hart, so is hy. Sien, ek is wie ek is, ek tree op soos ek optree, as gevolg van my denke in my hart, in my siel. Sien, as my siel stikkend is, gaan ek niks anders kan optree. Maar as al wat ek het, dis al wat ek het, is hierdie gebrokenis in my siel. En dit gaan my mond uitkom. Wat sê Spreuke 18 vers 20 tot 21? Lewe en dood is in die mag van die tong. Terwyl wat ek nou nog sê, waar kom my spreuke vandaan? Waar kom my aksies vandaan? Kom alles uit my siel uit. En dis hoekom ek die Gees van God in my lewe nodig het. Dis hoekom ek die Here nodig het. Dis hoekom ek die woord nodig het. Sodat my siel tot genesing kan kom. Sodat my woorde en my aksies in lyn kan kom met God se woord. So dit wat hy my geroep het om namens hom te praat, ek het kan doen. Sien Moses in Exodus 4 vers 10 roep die Here om te kom na Farao toe te gaan om die volk te gaan vrymaak. En dis sy woorde. Verskoon my Here, sê Moses toe vir die Here. Ek was nog nooit goed met woorde nie. Selfs hier waar ons mekaar praat, haak my tong vas as ek iets moet sê. Sien, hy sit met hierdie probleem. Hy hakkel. En hy sê, Here, ek kan nie, jy kan gelees, die Here raak kwaad. Hy sê, is nie ek wat die mond gemaak het nie? Is nie ek wat die woorde gee nie? Maar Moses hou aan. Die Here sê vir hom, okay, ek sal vir jou Aaron gee. Hy gaan namens jou praat. Sien, baie van ons is op 'n plek, as gevolg van die gebrokenis in ons siel. En ek sê, maar ek kan nie praat nie, Here. Ek kan nie die woord bedien nie, want ek is nie 'n pastoor nie. Ek het die Bybelskool gedoen nie. Want is a lack of self-confidence. Want daai goed wat my gebeur het, het my so afgekraak en so verniel, dat ek kan nie namens die Here praat, wat hy gesê het, ek moet doen nie. Ons almal moet doen nie. Want hoe maak jy 'n disipel? Gemaak disipels doop hulle en leer hulle. Hoe leer ek iemand? Deur my aksies en my woorde. Waar kom my aksies en my woorde vandaan? As my siel uitgesort is, dan stap ek in my doelwit van God. Maar die Here sê vir Aaron, moenie waar, ek stuur vir jou Aaron. Wie is my Aaron vandag? Wie is ons Aaron? Die Heilige Gees. Johannes 14 vers 16. Ek sal met die Vader praat. Hy sal vir jou 'n spesiale helper stuur. Hierdie helper ken net een pad en dis die pad van die waarheid. Daai helper gaan ons lei in die waarheid.
Wat is Johannes 8 vers 32? Jy sal die waarheid ken en die waarheid sal wat? Jou vrymaak. Vrymaak van wat? Vrymaak van die seer, vrymaak van die verwerping, vrymaak van die skuldgevoel, vrymaak van alles wat jy deurgaan het in jou siel. Die waarheid, wie is die waarheid? Jesus Christus. Mag in jou die geest van waarheid stuur, wat jou in alle waarheid sal lei. Al kan ek nie, al het ek die Bybelskool gedoen nie, kan ek nog steeds Godse roeping op my lewe vervul, want hy het vir jou die Heilige Gees gegee. Maar ek moet verstaan, ek moet op 'n punt kom, ek sê, Here, help my, want hierdie ding in my siel, stop my om te doen wat ek geroep is om te doen. Spreuke 4 vers 20 tot 22, is aanbeklaar. Jong vriende, luister baie mooi na wat ek sê vir jou. Spit jou ore vir my lewenswysheid. Vergeet dit nie, 'n enkele oomblik nie. Hou jou oë altyd op die spreuke van lewensreël. Dink heeltyd daaroor na. Wie dit sy eie maak, sal vreugde ervaar, soveel dat het selfs sy liggaam beter sal laat voel. Sien die Engels sê dit, hy sê, those who discover these words will live, will really live, body and soul, they will bursting in health. Sien, as ek Godse woord begin studeer, ek maak het my eie, ek mediteer op. Wat sê hy? Ek sal begin vreugde in my lewe hê. En weer as ek nou nog sê, waar sit vreugde? Vreugde sit in ons siel. Want soveel mense word deur hulle emosies beheer. Want eendag is hulle so, die volgende dag so. Jy ken hulle. Jy werk saam met baie van hulle. Van julle bly saam met van hulle. Eendag so, eendag so, eendag so. Ons word deur ons emosies beheer. Want ons emosies het nie by God se woord en die waarheid uitgekom nie. Ons siel is nie herstel nie. So daar's nie vreugde in my lewe nie. Dit lyk akker of ek 'n suurlemoen eet. Maar die Here sê, kom by my uit, want ek wil jou siel herstel. Ek wil vreugde in jou lewe terugbring. Ek wil by jou doel van jou lewe uitkom. En Spreuke 2 vers 10 tot 12. Wysheid sal jou denke bepaal. Sien, wie is wysheid? Ons is besig met die boeke van Spreuke nou in die oggende. Wysheid is Jesus Christus homself. Die waarheid. Jy sal lief wees vir kennis. Waar is dit kennis? Oordeelkundig sal jou beskerm. Verstandigheid sal na jou omsien. Dit sal jou weerhou van verkeerde lewenswyse. Dit sal jou weghou van mense wat besig is om met verkeerde dinge. Sien, as ek by God uitkom en my siel word herstel, dan word my lewe gelei, ek maak die regte keuses, ek begin assosieer met die regte mense, ek begin stap in my lewensdoel wat God vir my het. En dis nie net om een keer 'n week op 'n stoel te kom sit nie. Dis om dit wat jy op die stoel kry, te gaan uitleef daar buite. Om die woord te gaan verkondig, om namens my te gaan praat, soos ek voor die grondlegging van die aarde af, vir jou geroep het om te doen. Maar ons gaan nooit daar uitkom, as ons nie ons siel uitsorteer nie. En as my gesê het in die diens, as ek nie die waarheid in my lewe gekry het, om my pyn en my verwerping van daai tyd uit te sort nie, sal ek vandag hier gestaan het nie. Sal ek nie vandag hier gestaan het nie. Al die verhoudings wat opgemors is, selfs my egskeiding. Ek het met soveel skuldgevoel vir lang rondloop. As iemand praat van egskeiding, dan vat jy net so lang dagger, en jy druk hom in my hart en jy draai hom so. Geen conference gehad by die Here nie. Tot ek by die lig en die waarheid uitgekom het. En hy gesê, my genade is groter as jou failures. Kom, ek bring herstel in jou siel. So die skuldgevoel, wat net uit jou eie hart uitkom,
Januarius 3 vers 20, kan wegkom. Sê wat, waar kom die skuld groen? Januarius 3 gaan lees het. Ons hart is ons anklaar. En wat is jou hart? Jou siel. Maar as my siel in lijn is met God en sy woord, en as herstel gekom, dan is die anklag uit my hart uit weg. En ek kan met vertroue in Godse teenwoordigheid kom. En sê, Abba Vader, ek is jou seun in wie jy wel behaag het, of wie jy trots is. Maar jou siel moet het weet. Om daar te kom, moet jy erken, ek het 'n fout. Ek het seer, ek het pyn. Maar dankie Here vir jou genade. En dan die pad te stap vir herstel. Amen. Ons buig die hoofde. As daar enige iemand is vanmiddag wat hier sit en jy voel, ek het nog nooit met daai verwerping, daai seer, daai skuldgevoel, daai krak in my siel gedeel nie. Ek het nog nooit erken en gesê, Here, kom wys my waar lê die probleem nie. Dan wil jy vanmiddag die geleentheid gee. Ek wil met jou hande optelig. Jy het nie nog om uit te kom nie. Ek sal net saam met jou bid. Ek sê, Here, help my. Ek het hulp nodig. Ek wil genesing in my siel kry, sodat ek kan by my doelwit kan uitkom, waarvoor jy vir my lewe het. Enige iemand, ek sien daar hand. Nog iemand. Nog enige iemand. Ek sien daar hand, ek sien daar hand. Is niks om voor skaam te wees nie. Laaste keer nog iemand. Ek sien daar hande. Kom ons gaan bid. Hemelse Vader, ons kom vanoggend, vanmiddag hierso. Ek wil dankie sê Jesus dat jy in die kruis kom sterf het. Nie net vir ons sonde nie, maar vir elke gebroken siel, gebroken hart. Vir elke pyn en lyding wat ons deurgaan in ons siel. Het jy kom sterf aan die kruis, sodat ons nie met daai gebrokenis hoef te loop nie. Sodat ons nie met daai pyn hoef te loop nie. Sodat ons nie deur daai verwerping hoef te gaan mee nie. Dat ons nie meer met daai skuldgevoel loop nie. Daarvoor jy bloed kom stort. Daarvoor is die spies deur die hart gedruk. Sodat ons harte, ons siele tot genesing kan kom. En ek bid nou vir elke persoon wat hulle hand gelig het en daai wat kyk op die livestream. Dat jy kom nou met die gees van waarheid. En die lig sal skyn op daai probleem, as hulle nie weet waar vanaf kom nie. Dit openbaar aan hulle dat hulle se vry sal gemaak word. Dat daar genesing sal kom. Nou in die naam van Jesus Christus. Van die oomblik af nie meer met daai pyn sal loop nie. Dat God voorkome herstel in hulle siel. Soos die woord sê daar moet wees. In die naam van Jesus Christus bid ons dit. Ons spreek het oor hulle. Vry. Die wat die gees vrygemaak het, sal vry wees vir ewig. In die naam van Jesus Christus. Amen en amen.